So die hoofdoel van ons as mense op hierdie aarde is om te kyk hoe kan ons in ons daaglikse wandel, in ons werk, waar ons is, waar ons besig is, kan ons dit regkry om hierdie geestesvermoë, hierdie emosionele volwassenheid van liefde, dankbaarheid, vergenoegdheid in ons lewe te laat manifesteer in soveel as moontlik elke omstandighede. Maar jy sien, omdat ons so elke dag in die lewe, in die siel, in die ego net versterk word en ons heeltyd besig met alles met die ego te hanteer en na te kyk, is dit hoekom my lewe lyk soos dit lyk. As jy gaan luister net na mense, hoe baie keer soek hulle altyd die verskoning buite hulle. Hulle soek altyd die rede buite hulle dat hulle nie so goed genoeg is of iets nie reg gedoen het nie. En is heeltyd 'n blame, 'n oordeel. Gaan luister bietjie na jou eie gesprekke, luister na ander mense gesprekke. Hoeveel keer skiet jy ander mense af? Hoeveel keer praat jy sleg? Hoeveel skinder jy? Hoeveel keer verskil jy? Jy is heeltyd negatief. Is omdat jy nie vervuld is hier binne nie, omdat die volheid van die waarheid.